Goed met julle. Ons gaan nou begin met week 2 se werk. Voor ek gaan begin wil ek net seker maak weer dat jy het wel alles gemerk in jou boek en al die antwoordjies wat ek saamgegee het en jy het ook jou nasorg gedoen. Jy het goed wat jy verkeerd gehad het reggemaak en seker gemaak dat jy dit nou kan doen. En as jy nog 'n bietjie vashak, dan kan jy vir mama vra om vir my boodskap te stuur en dan kan ek jou so probeer ook help. Ons gaan nou 'n bietjie kyk na die deling en groepering. En wat beteken deling en groepering? Jy het in graad 3 bietjie begin met dit en begin kyk na wat is deling en groepering. Maar as ek 'n deelsom doen, moet jy ook onthou dat jy doen dat jy maak ook groepies. Jy gaan maak groepe van baie en dan sê dan skryf jy dit in 'n kleiner getalletjie in. So ek het die eerste voorbeeldjie, ons gaan 'n paar kies hierso doen en al hierdie werkies is op bladsy 72 in jou departementele boek. Daar gee hulle ook hondjies en hamburgers en kaartjies wat jy alles dan moet bietjie oor gaan kyk. Ek gaan kyk as jy in groepe deel wat gaan dit wees. Maar kom ons begin met 'n heel maklike enetjie wat jy dalk kan onthou van miskien graad 2, 3 of vroeër in die jaar. En dit is wanneer ek het 3 groepe hierso. Die eerste groepie het 3 kolle in. Die tweede groep het ook 3 kolle en die derde groep het ook 3 kolle. So ek wil nou gaan sê hoeveel groepe van hoeveel het ek? Van wat? Hoeveel groepe van wat? Nou dit is baie maklik net om te gaan kyk en te sien hierso is 1 2 3. Hier's 3 groepe en in elke groepie is daar 3, so dis 3 groepe van 3. 3 groepe van 3. En dit is nou maklik om daai prentjie so te verduidelik. Nou die tweede deel. Ek wil nou ook daai storieetjie vat en dit in 'n optelsom gaan skryf. Hoe gaan ek dit doen? Ek gaan net sê 3 groep 1 plus 3 groep 2 plus 3 groep 3 en hierso gaan ek ook 'n antwoord hê van hoeveel kolle daar nou eintlik is en dit is 9 kolle. Dis my optelsom. Nou gaan ek vir dieselfde goeters gaan ek nou 'n maalsom skryf. Hoe gaan ek dit doen? Ek gaan kyk wat se groepe van wat het ek en nou sê dit eintlik vir my wat my maalsom gaan wees. 3 groepe van 3 beteken ook dieselfde as 3 groepe en in elke groep is daar 3. 3 keer 3. 1 2 3 keer 3 en ek weet dit is ook 9. En die laaste een is nou die belangrike een waarby ons wil kom. En dit is as ek 'n deelsom vir hierdie storie wil gaan skryf. Wat jy altyd gaan doen is jy gaan vat jou baie of al jou kolle wat dan nou 9 is en dan skryf ek deel hulle deur wat? Hoeveel groepe is daar? 3 groepe. So ek deel hulle deur 3 groepe en elke groep het dan hoeveel binne in? Net 3. So 3 groepe van 3 is dan ook dieselfde as 9 gedeel deur 3 wat vir my 3 gaan gee. Die volgende een gee hulle nou nie klaar dit in groepe nie. Maar ons gaan by hierdie voorbeeldjie gaan ek sommer net sê ons gaan 3 groepe maak. Ons gaan hierdie goedjies deel deur 3. So ons gaan verdeel deur 3. Ons gaan 3 groepe maak. Hoe gaan ons dit doen? Ek gaan kyk, hierdie is eintlik al klaar vir my in 3 groepe gedeel. 1 2 3. Daar is hulle klaar in 3 groepe gedeel. En nou gaan ek net my verskillende goedjies skryf om dit makliker vir myself te maak. Ek gaan weer optelsom skryf. Ek gaan weer 'n maalsom hê en ek gaan dan weer heel aan die einde die deelsom wees. En hierdie is dan nou klaar my groepe wat ek klaar geskryf het. So kom ons begin met die optelsom. Wat plus wat kan ek hier gebruik as optelsom? Ek kan gaan sê
1, 2, 3, 4, 5 plus 5 plus 5. Hoekom kan ek 5 plus 5 plus 5 sê? Want is 5 plus 5 plus 5. En dit geef vir my 15. So nou weet ek ook hoeveel kolle is daar al te saam. Volgende is die maalsom. Nou gaan sê ek die som. Wat maal wat geef my daai 15? Kom ons gaan kyk. 1, 2, 3, 4, 5 kolle. Hoeveel keer het ek 5 kolle gehad? 1, 2, 3 keer. En dit is dan 15. 15 kolle 3. 15 kolle is 5 keer 3. 5 3 keer. Die laaste een is die deel. Daarso gaan ek nou net sê 15 kolle wat ek het. Ek weet daar's 15 kolle daar. En ek wil hulle deel deur 3. En hulle gee dan vir my wat? Hoeveel is daar in elke groep? 1, 2, 3, 4, 5. Ons klaar 3 groepe. Ek deel hulle in 3 groepe. Hoeveel is daar in elke groep? Daar's net 5 in elke groep. Op bladsy 73. Kan ons gaan kyk wat vra hulle daar? Hulle sê vir ons voltooi die prente en vermenigvuldigingssom en verdelingssom van die volgende 4 groepe van elk. So wat se maalsom gaan ek hê? Daar het hulle op tafel ons geskryf. 4 maal 2 is gelyk aan 8. Die enetjie langsaam. 5 groepe van 2 elk. So met ander woorde, ek gaan hê 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Hierdie is dan dieselfde as 1, 2, 3, 4, 5 groepe van 2. Dit is my prentjie. Wat gaan my maalsom by hom wees? 5 groepe van 2. 5 maal 2. En jy gaan dan daai antwoordjie daarso moet uitwerk. Die volgende netjie gaan ek jou ook mee help. 6 groepe van 2. Weer dieselfde storie. 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 2. Daar is 6 groepe van 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6 groepe van 2. Onder dit, 8 verdeel tussen 4. 8 verdeel tussen 4. Hoe gaan ek dit in 'n prentjie skryf? 8 verdeel tussen 4. Kom, ek gaan teken my 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Verdeel hulle tussen 4. So ek kan sê, 1 vir jou, 1, 1 en 1. Daar het ek hulle gedeel in 4. Ons maak so. Ons maak so. Sê nou maar ek het, hier is my 4 kinders. Al hierdie streepies gaan ek nou in elkeen van daai indeel. 1 vir jou, 1 vir jou, 1 vir jou, 1 vir jou. Nou het elkeen klaar 1 gekry, soos as jy sweeties tussen jou en jou boetie of sussie deel. Nou gaan jy die laaste paartjie weer vat. 1 vir jou, 1 vir jou, 1 vir jou en 1 vir jou. Daar het ek nou 8 gedeel tussen 4. 8 verdeel tussen 4. En die som wat hierby gaan pas, gaan wat wees? 8 gedeel tussen 4. En hoeveel kry elkeen dan? Dit gaan wees 2. Ek sien hulle het 'n foutjie gemaak in die departementele boek. Hulle sê 8 gedeel deur 2 is 2. Dit moet wees 8 gedeel deur 4 geef my 2. Dan is 8 gedeel deur 4. OK, die laaste eenetjie wat ek gou net vinnig vir jou wil wys voor ons klaar maak met hierdie eenetjie, gaan dan wees onder hom 4 groepe van 10. Langsaam met die eenetjie wat sê 2 groepe van 100 en 6 groepe
van 100. Daarin wat sê, 4 groepen van 10 en 2 groepen van 100 is eigenlijk so eenvoudig. Al wat ik gaan sê is, ik gaan sê, ik maak my 1, 2, 3, 4 groepen en elke groep weet ek het 10 in. So jy weet wat die antwoord dan daar so. Daar is my 4 groepen van 10, soos 10, 20, 30, 40. Dieselfde met die 1 langsaan. Dieselfde met die 1 langsaan. Die 1 langsaan is 2 groepen van 100, so ek het my 100, en ek het nog 100. So met andere woorden, wat gaan die antwoord hier so wees? 2 groepen van 100. 100 en nog 100. Die maalsom gaan julle ook met jezelf moet dink, dis 2 maal wat, wat gebeur hier so. En die laatste 6 groepen van 100 gaan diezelfde dan werk. Onder dit vra hulle 40 verdeeld tussen 4. 40 verdeeld tussen 4. So, ek kan nou of 40 kolletjies gaan teken, of ek kan weer net my groepies gaan teken. Kom, ek gaan maak my 4 groepen, want ek weet ek deel met 4. En nou moet ek die 40 net daar gaan indeel. Ek kan gaan sê, 10 vir jou, 10 vir jou, 10 vir jou, 10 vir jou. En zodra ek dit doen, sal ek sien, dat alles saam is dan nou weer 40. Diezelfde met die 200, en die onder, langsalom, 200 verdeeld tussen 2. 200 gedeeld tussen 2. Daar kan jy al klaar af gaan lei wat gaan die antwoord hier wees. Ek het 2 groepen. Wat gaan ek 200 daar indeel? Ek moet net gaan sê 100 en nog 100. Elkeen kry 100. By 2 groepen en elkeen kry 100. Wat gaan die deelsom daar wees? Die deelsom sal wees 200 en deel het deur 2. En die antwoord is dan nou klaar daarso. Nou is dit deel 2 van die weekse werk, en dit is ook dan nou die werk waarmee ons die week gaan eindig, en dit is deel maar onder mekaar, of in graad 3 het julle ook al gepraat van die huisie som, of die blokkie som. Daar is verskillende maniere wat ons dit noem, maar ons kan net sommer praat van onder mekaar, of die koord methode. Maar dit gaan een lang deelsom wees. Meeste van julle praat ook van lang deling. Nou, die belangrijkste ding hierso is, dat jij moet onthou, hierdie streepie hierso, beteken, dit is een deelsom. Daai streepie wijs my, ek deel met 4, en daai streepie wijs my, dat dit is gelijk aan. So die antwoordkie kom hierso geskryf, en daai is my deeltekenkie, wat my wijs, 84 deel ek nou met 4. Die eerste stapie wat jy altyd moet gaan doen, jy moet altyd gaan kyk, waarmee deel ek vandag? In hierdie voorbeeld deel ons deur 4. Sodra ek sien ek deel deur 4, moet ek my veelvoudige van 4 vir my gaan neerskryf. Hoekom? Want dan gaan trek ek elke keer net die veelvoud daar uit, en ek weet dan waarmee ek gedeel het, wat sal die antwoordjie daarvan wees. So kom ons gaan kyk na my veelvoudige. 4, 8, 12, 16, 20, 24 en ook dan 28. Jy mag ook hier aangaan met nog veel goude, sodra hierdie sommetjie dan nou groter en langer word. So, met ander woord, jy sal nou hier gehad het 8 en 9 en jy kan daar aangegaan het. Maar vir hierdie sommetjie gaan ons dalk net hierdie veel goude hier nodig hê. Die tweede belangrike ding is dat ek hierdie stappies hierso moet volg. Deel, maal, minus of aftrek, en dan dit wat oorblij om nog te deel, af te bring om met dit te deel. Alles hier in die deelmachine moet gebruik word om dit te deel. Stap 1, as ek nou by die som begin. 4 gaan in 8 in.
Of 8 gedeeld door 4 geef vir my wat? Dis hoekom ek hier geskryf het. 8 gedeeld door 4 geef vir my wat? 2 maal 4 weet ek is 8, maar as ek teruggaan, dan kan ek sê 8 gedeeld door 4 geef vir my 2. Nou het ek klaar gedeel, nou moet ek gaan maal. Met wat maal ek? Die getalletjie wat ek nou net gekry het, maal ek weer met 4 om hom hier weg te kry. 2 maal met 4 geef vir my 8. Hoekom skryf ek hom daar? Want ek wil hom nou weg minus om te kyk of ek alles in die deelmachine gebruik het. 8 minus 8 is 0. Met andere woorde, ek het alles waarmee ek kon deel klaar opgebruik. Klaar gemaal, klaar geminus. Nou bring ek die volgende getalletjie af om hom in die deelmachine in te sit. En dit is dan 4. Nou sê ek net, 4 wat nou hier oorbly, gedeel door 4. En dit is wat? 4 gedeel door 4 geef vir my 1. 1 maal 4 is 4, maar 4 gedeel door 4 geef vir my 1. Het klaar gedeel, nou moet ek maal. 1 maal 4 geef vir my 4. Klaar gemaal, nou moet ek minus. 4 minus met die 4 is dan nou 0. Is daar enig iets verder om af te bring? Nee, daar is niks oor in die som nie. Dit beteken ek het alles waarmee ek kon deel, het ek gedeel. Met ander woorde, die 84 gedeel door 4 is dan gelijk aan 21. Dit is dan nou voorbeeld 2. Voorbeeld 2 het ek 75 gedeel door 4. Weer een keer, ek gebruik die onder mekaar of die lang deel of die boksie of die hokkie methode om hierdie antwoord te kry. Wat gaan ek heel eerste doen? Ek gaan deel met die heel eerste getal. 4 gaan in 7 in hoeveel keer? Of 7 gedeel door 4 is wat? Voor ek dit kan doen, moet ek my faktore hier so, ach my veelvoude hier so gaan skryf. 4, 8, 12, 16, 20, 24 en 28. 4 gaan in 7 in hoeveel keer? Hier sien ek nergens 'n 7 nie. Maar, wat doen ek dan? Ek gaan kyk die getalletjie wat die naaste aan 7 kom. Wat kom die naaste aan 7 sonder om bo oor 7 te gaan? Daai 4. So, 7 gedeel deur 4 gee vir my 1. Maar daar's iets hier oor. Moenie dit vergeet nie. Hoe gaan werk ek uit wat oorbly? Ek gaan maal. 1 maal 4 gee vir my 4. Nou minus ek. 7 minus 4 is 3. So daai drietjies wat oorbly, was nie hier in die maalmasjien gebruik nie. Dis hoekom het daar oorbly. En nou bring ek die volgende getal af. En dit is 5. So nou moet ek gaan sê, 35 gedeel deur 4 is wat? Extra is so skryf. 36. Goed. So, 35 gedeel deur 4. Wat in een van die veelvoude kom die naaste aan 35 sonder om oor dit te gaan? Dit is 32. Want as ek 36 kies, is dit ongelukkig te veel. So ek gaan sê, 35 gedeel deur 4 is 8. En dan gaan ietsie definitief oorbly. Want 32 en 35 het 'n verskil van 3. Dis hoekom ek gaan sê ek maal. 8 maal 4 geef my 32. Minus dit. 5 minus 2 is 3. En 3 minus 3 is dan 0. Daar is die 3 wat oorgebly toe ek hier gedeel het met die 32. So die 3 wat oorbly word dan nou 'n res. En dit skryf ek ook bo res 3. So 75 gedeel deur 4 is 18 res 3. Volgende en laaste voorbeeld, 67 gedeel deur 5. Ek gaan nou eerste my veelvoude van 5 neerskryf om my te help om die som te doen. Maar weet ek, is 5, 10,
15, 20, 25, 30, 35. En eenetjie bysit, 40. Die eerste belangrike stap is weer een keer om te gaan maal. Waarmee maal ek? 8 deel. Waarmee deel ek? 6 gedeeld door 5. 6 gedeeld door 5 is 1. En dan blijf eenetjie oor. 1 maal met 5 geef my 5. En daar is die 1 wat oorblijf. So ek het gedeel, ek het gemaal en het ook geminus. Nou breng ek die volgende getal af. En dit is 7. 17 gedeeld door 5. Of 5 gaan in die 17 in. Hoeveel groepen kan ek maak? 5? Hoeveel groepen van 5 kan ek gaan maak? Van 7, as ek 17 het. Nou gaan kyk ek hierso. 20 groepen het 4 nodig. Of 20 gedeeld door 5 is 4. 17 valt tussen die 2, maar die naaste enetjie wat daar aankom is 15. So 15 gedeeld door 5 geef my 3. 17 gedeeld door 5 gaan ook wees 3. Maar dan gaan iets hier oorblij. 3 maal 5 geef my 15. Ek trek af en ek sien dat daar blij 2 kies oor. Daar is niks verder om af te bring nie. Daar is niks verder om mee te deel nie. So dit is dan my res 2. Die antwoordje gaan wees 13 res 2.